Hallo maatjies. Oké, okay, so Juffrou is terug. Ons gaan die kunstwerkje doen. So onthou, ons is bezig met teenoorgesteldes. Lank, kort, oud, jonk, groot, klein, sag en hard. Goed, so vir ons kunstwerkjes hierdie week gaan alles handel oor teenoorgesteldes. Nou wat jy nodig het vir hierdie kunstwerkje is een toiletrol of een leerrol van een handpapierrol. So Juffrou het een handpapierrol gevat, een leer een, en ek het hom opgesny, en ek het een kort stukkie, wat ek geverf het, ek het hom klaar geverf, en ek het een lang een, excuse, is een beetje vast, wat ek ook klaar geverf het. Goed, so jy het een lang een nodig, en een kort een. As jy die lang een het nie, kan jy twee toiletrolle vat, en jy kan hulle aan mekaar vast plak, met kreefband, of sticky tape. Jy kan hulle so plak, en dan is dit een lang een. So jy kan een plan maak om een lange te maak as jy wil, maar jy het een kort een nodig en een lang een. Goed, wat jy dan gaan benodig is stukkies karton of papier wat jy in die middel vou, so met jou hand, met jou vingers, want dan jy vou dit so en dan lyk hy so. Want hy gaan een dakkie maak vir jou, ons gaan silo's bou. Goed, maatjies, weet jy wat is een silo? Een silo is een lang buis of een lang cilinder. As jy op die platteland ry, op pad plaas toe, dan sien jy die silo staan so, hulle lyk so, hulle is baie hoog, hulle gaan tot bo in die lig en hulle stoor koring en graan en mielies, alles wat die boere geoes het, stoor hulle in die silo. So ons gaan silo's maak, maar ons gaan een kort silo maak en een lang silo. Goed, so jy kan so lang jou toiletrol gaan haal, of jou leer rol, handpapierrol, en jy kan hulle so lang verf, en wacht tot die verf droog word. Goed, Juffrou het klaar dit gedoen. So, as jy nog nie dit gedoen het nie, kan jy gou pause, die video pause, en dan gaan verf jy jou toiletrolletjie, of jou, in jou lang rolletjie, en dan wacht jy tot dit droog word. En dan kan jy weer plein, dan kan jy aangaan. Goed, nou hulle moet elk in die dak kry, so ons het nou klaar die dakkie gemaakt vir een, hier is die dakkie vir die ander een, het is net een klein reghoek, goed, wat jy knip, en dan vou jy hom met jou naal, maak hom skerp, gebruik jou skerp naal om hom mooi te vou, en hy gaan ons plak, hy is die dakkie van my silo. So, nou vat jy gom, bietjie wit gom, ek het wit gom gebruik, jy kan ook, of houtlijm, jy kan ook prit gebruik, as jy prit type gom wil gebruik, en dan sit jy bietjie gommiekies langs die kant, waar jy die dakkie gaan plak, en dan plak jy jou dakkie vas. Onthou, hy is maar saggies, ek het papier gebruik, hoef jy gom te wees nie, so gee met die kans om droog te word. Daar is my 1, ek lyk of hy nog gom nodig het. Excuse, my gommiekies is hier, want ek werk op een stuk, ek het nie een courantpapier nie, ek werk sommer op een winkelsak, plastic winkelsak, en ek wil nie mors nie. Goed, so ek verf die gommiekies hierboe aan, en dan vat ek my dakkie, en ek plak hom daar vast. Goed, ek druk hom net vir een paar oomblikke vast, dat hy vastplak. Daar sy. So nou het ek my lang silo, en my kort silo. Al wat my silo's nog kort, is vensterkies. So, Juffrou het hierdie vensterkies geteken. Al wat dit is, is een reghoek. Kan jy onthou, verlede week het ons reghoeke gedoen, oor reghoeke gepraat. O, haak my tong vas. So, Juffrou gaan gaf jou wys, jy teken net een reghoek, so. So, jy is bykie skeef. En dan teken jy een plus in die middel, een kruisie. So, en so. Excuse, ek doen het aan die licht, so is een bykie onnet. Jy kan klomp vensterkies teken, en dan knip jy dit, en dan plak jy dit op jou silo. So, onthou, knip het jou slim handjie, en jou ander handjie help die papier vasthou, so dat jou slim handjie lekker kan knip. So, ek knip nou uit, ek knip nou my vensterkies uit. Die vensterkies kan of reghoeke, of hulle kan vierkante wees. Sien, daar is my vensterkie. Ek gaan hom sommer met prit plak. So ek smeer prit op sy achterkant.
En dan plak ek hom vas op die silo. En daar is my venstertjie van my silo. Goed, so ek gaan nou 'n paar doen en pause en dan gaan ek vir jou wys hoe lyk dit as ek klaar is. Goed, jy kan dieselfde doen. Daar sê maatjies, dan is ek klaar. So hier is my kort silo met sy venstertjies en hier is my lang silo met sy venstertjies. Ek draai hom so, so kan mense die dak lekker sien nie. So ek draai hom so bietjie en kan jy die dak sien. En hy is 'n lang silo en hy is 'n kort silo. Nou, jy kan klaar hom maak as jy wil, hang af hoeveel toiletrolle jy het of handpapierrolle. En dan as jy in jou kamer instap en jy sien hierdie twee, moet jy onthou, lank en kort is teenoorgesteldes. Okay, maatjies, hoop julle dit geniet. Tata.